En dit gaan oor die feit dat daar voortdurend aksies plaasvind wat Donald Trump nie eintlik wou gehad het of voorsien het nie. Maar dan is daar 'n paar baie interessante teorieë waaroor ons nog sal gesels. Een teorie is dat dit deel van die proses om hierdie globalistiese, eenoogige en Britse imperialistiese ryk totaal en al af te breek. Miskien kyk ons 'n bietjie later daarna of op 'n ander dag. Maar vanoggend is die boodskap net daar dat hierdie vrede wat bereik is in die Midde-Ooste baie belangrik is. Nou, ons weet dit gaan nie hou nie. Ons weet dit gaan een of ander tyd weer opvlam. Maar van een ding is ons seker, en dit is dat daar 'n bietjie tyd gekoop is. 'n Bietjie tyd vir ons. Want die oomblik as hierdie wêreld in 'n wêreldoorlog ingaan, dan het Suid-Afrika waarskynlik 3 tot 4 maande voordat daar totale geweld en chaos in die land uitbreek. En ek dink ons is nou 'n bietjie tyd gegee. Genadetyd, soos ek altyd sê, genadetyd om onsself nog beter sielkundig, geestelik en fisies voor te berei vir dit wat ons voorsien onvermydelik na ons toe gaan kom.